Ons sluit dan hierdie week af met fantastiese nuus, geen hakplekke wat verder deurgegee is. Kyk maar net uit die ooste kant van die hoofstad, lekker bewolk met reën wat ook vroeër geval het, net oos van die hoofstad. So sit maar daai ligte aan, ek dink dit maak die sigbaarheid net soveel beter en alles net soveel veiliger. Ons gesels dan volgende week weer wat die verkeer aan betref. Tot daai tyd, mooi bly.